Die Baler Challenge 2026, 'n Mascar vaste kamer baler. Ek praat met Wimpie, hy gaan my meer vertel. Daai ouetjie van Italië af. Hoekom is daai perde die ene wat gaan hardloop? Kom ons luister. Wimpie, hoe lyk dit? Lekker in jou tube. Nee, doodstil, rustig. Okay, 'n Mascar. Nou hier is nou 'n naam wat ons nie regtig ken nie. Wat kan hy actually hardloop soos hy perde? Man, Tjoep, ja, soos wat jy gesê het, Italiaanse produk, Mascar Baler. Hy het aanvanklik uitgekom met 3 perde. Nou weet jy waar toe is die derde perd? Ferrari toe. So hulle die derde een losgemaak het hy so toe gaan. So, nou kan ons maar oopmaak. Ja, soos jy sê, Mascar Diavel 630 kat. Dit is die Baler vlaggenskap reeks in die Mascar reeks. En jy praat van vlaggenskap, meaning hierdie is nou jou solid kontrakteur baler, hy kan baal. Absoluut, Tjoep. Hy kom standaard uit met 'n 2.1 meter cam pick-up. Die voordeel van die cam pick-up is soos jou pick-up draai, vat hy die materiaal meer egalig in die baalkamer in. En hy het baie min maintenance, ekskuus vir my Engels, op die pick-up self. So en soos jy kan sien, agter die pick-up het hy 'n roto feed ook wat jou materiaal help om meer egalig in die baalkamer in te gaan. En kyk, ek sien hierdie een het 'n interessante spiral, as ek dit kan noem, 'n spiral patroon. Waarvoor is dit? Is dit ook maar net om die vloei van die materiaal as jy hompe en daai goeters kry? Dit is korrek. Dit is korrek, Choppie. Ja, hy help ook maar net om jou materiaal meer egalig in die baalkamer in te vat. En met ek neem aan dan nou met die cam pick ag ja, cam pick-up, want ek meen hy val baie vinnig weg daar. So jou handover na jou rotor toe en daai goed is 'n kort afstand wat hy basies hom vat en dan net aangee dat hy dan in die In die baalkamer baalkamer ingaan. Yes. Aandrywing, verduidelik my gou hierso hoe werk dit? Hy het 'n PTO aandrywing. Wat dan nou jou krag eweredig versprei. Ons hy het 'n split gearbox. Ja, hy het 'n split gearbox in. Wat dan nou jou krag eweredig versprei na jou kettinggedeelte toe en dan na die roller gedeelte van die baalkamer toe. Okay, right. So split hom roller die kant toe en ek neem aan die pick-up dryf dan van daai kant af, nee. Okay, ons sal nou 100%. daar uitkom. En as ek nou net so afkyk onder toe, het ons 'n drop floor hierso of nie? Hy kom standaard uit met 'n drop floor. Die drop floor se voordeel is as jy te veel materiaal invat en jou baler pak, dan het jy 'n funksie op die skerm wat jy dan nou die drop floor laat sak. Jy sit jy PTO af, jy laat sak die drop floor en jy sit die PTO aan en dan vat jy die materiaal weer in die baalkamer in. Right, so maklik en jy mors nie so baie en jy hoef nie hier rond te krap onder hierdie Nee, ding. glad nie, Chip. Ek like daai besigheid. Okay, en dan kom ons kyk gou hierso. As ons kyk na die rollers, ons kyk sommer hier in die binnekant van die baalkamer, verduidelik my gou hier. Die baler is toegerus met 18 rollers. Die voordeel van 'n rollerbaler teenoor 'n kettingbaler is sy kern word gevorm van kleins af. So hy's geneig om 'n swaarder baal te maak. Ja. So hy hardloop hom hier, maar ek neem aan dis waar hierdie goeders dan nou inkom soos wat hy hier is. Hierdie, kom ons noem dit nou, hierdie spesiale ysters hier laat hy hom begin rol al hier. 100% het, Choppie. So jou kern van jou bal word gevorm van kleins af en dan is hy geneig om 'n swaarder bal te maak. Hierdie een het nie messe in nie, né? Nee, sy messe is nie geaktiveer nie, maar jy het die opsie om sy messe te aktiveer op Jy die sien wat ek skerm. like ook van die baler, nê. Ek sien hy het ook hierdie goedjies wat hierso is, wat ook help dat jou bal net daai entjie wegloop van jou fisiese baalkamer af sodat dan maar net want hy langer hou. Yes, jou baalkamer sluit dan uiteraard nie so vinnig nie en hy hou ook langer. En as ons kyk hier na die kant, want ek sien, o, hier is die Jy het hulle net uitgehaal, né? Ons het net die messe uitgehaal, Chop. Okay, en dan verduidelik my gou in terme van sy lubrication en daai tipe van goed, hoe werk dit? Hy het 'n self lubrication stelsel wat die kettings aanbetref. So soos wat jou baler werk, gee hy self olie op die ketting. So jy moet net sorg dat jou kan vol olie bly. En dan wat sy ratte aanbetref, sal jy sien hy het greasepunte wat dit aanbetref. So as hy O, okay, so 'n paar sentrale greasepunte. Ek stamp hulle net hierso en dan hardloop hy vinnig deur. Ja, dan hardloop hy net vinnig deur. Okay, en dan o, hierso is daai lubrication dingetjie van die baler. Ek wil net gou vinnig hier soek. Maar hy's lekker maklik en eenvoudig, nê? Nee. Choopie, dit is 'n gerieflike baler. Dit is 'n lekker baler om mee te werk. Ja, jy basies as jy aan die gang is, wat hy op die einde van die dag nou maar net doen, hy bind self, hy sny self af, wat enige ander baler ook doen, en jy maak die balkamer oop en jy maak die balkamer toe en jy gaan. En met sy bindmeganisme, jy het nou net hier so op, kom hy net of kan hy tou ook vat? Hy kan tou ook vat, maar ja, soos wat ek en jy bewus is, min mense werk met tou. Min mense werk met tou, en as jy die som gaan doen, net werk jy op die einde van die dag goedkoper uit ook. En as jy hom nou herlaai, hoe werk hy? Choop, jy het Is dit hierdie, o, daar is 'n handle aan daai kant. Yes, hy het 'n handle wat jy dan nou net die jou herlaai ding sit jy hierso in. Yes, en dan kom sit hy nou net hierso en dan voer jy nou maar net jou net deur en hy trek self die net in die balkamer in. En maklik eenvoudig, want jy het dit nou actually gedoen, hè. Ja. So sê gou vir my, hierdie Mascar naam, nê, want ek meen, hoe weet ek nou ek kan op die einde van die dag, kom ons sê, dat ek net maak hom gou toe daar. Nee. So, hoe weet ek nou ek kan daai twee perdjies vertrou, nê? Nee, aangesien julle nou die ander een Ferrari toe gestuur het, nê? Nee, hoe weet ek ek kan dit vertrou? Man, Mascar is al 'n naam wat gevestig is in die veld. Hulle bou al balers vir baie jare lank en hulle is een van die markleiers in Europa. En Mascar bou ook vir 'n bekende naam in Suid-Afrika, bou hulle ook balers. O, so hulle bou nie net hulle eie balers nie, hulle bou vir ander OEMs ook basically balers. Yes, 100%, Choppie. So nee, dit is 'n betroubare baler, 'n betroubare baler. En ja, op die einde van die dag gaan dit oor diens en beskikbaarheid van parte. En dit kry ek dan by Agri Pieces, né? 100%. Uitstekend. Dankie baie. Right, so ons sal sien of hierdie twee perde die mas kan opkom, nê. Nee. Ek dink dit gaan op die einde van die dag afhang van die jockey, nê. Nee. So, luister hier. Al wat ek vir julle kan sê is daai ding waar hulle koek hou. Linkie bo vir onder as jy belangstel. Dis die van Farm Spice af. Baler Challenge 2026. Tot volgende keer. Groete.